Ons het in die begin, toe ons nie aankom het, hulle baie vir ons baie mooi vriendelik ontvang. Hulle klomp dames. En dan het ons spesiaal in Cindy, se spruite wat hier op Montrouge, nou ek het op 'n geleentheid met ons kleinkind ook hier gehad en kyk, daar die kinders speel, dat jy asem ophou later. Pragtig. En dit was heerlik, ons kleinkinders geniet om saam met hulle te speel. En ons het vir Lorendi, ook as 'n skattejag beplanne. En Luan, hy is die hoenderboer van Montrouge. En dan Prinses Lia. Daar is Lia, daar is sy. Sien daar. Sy is so prachtig. Hulle is allemaal so prachtig. Dat ook al vir hulle so bederf het en ons weer as 'n kleintjie op pad. Cindy baie seer en sterkte daarvoor ook hoor. En dan het ons natuurlijk Toneel en Arendien. Hulle is Dobbs, kleinkinders. Mika, die actrice. En dan, hier staan nou, ek moet het nog maar so sê, die babbelbekkie, Adanje, en dan die vriendelike danderij. En natuurlijk, die laatste, maar nie die minste nie, Johan, is Johan, Johan en Marissa, is Marissa. Ook klaasleinkinders, is het nou, is het Minay, is het Minay, is het Minay. Ja, Thomas de beste buddy, en dan Mila Joan, is Mila, is Mila. Is Mila. Sy het sommer vir haar eie naam gegee, Catboy. Die keuse van die psalm is baie eenvoudig. Dit wat ons in hierdie wonderlike omgewing waarin ons staan, beskryf eintlik wat die psalmdigter ook vir ons wil sê. Om te sê dat hy laat ons rus in groen weivelde, hy bring ons by waters waar daar vrede is. Hy gee ons nuwe krag. Hy lei my op die regte paai tot eer van sy naam, selfs al gaan ek deur donker dieptes. Sal ek nie bang wees nie, want U is by my in die hande is ek veilig. Ek sê weer 32 jaar, destyds toe ek as skoolbestuurder by die Montrouge skool en ek en Johan gaan sit het, en een van die belangrikste dinge, selfs wat in die landbou, in enige besigheid so nodig is water. En ons het daar die ooreenkoms gemaak met mekaar rondom die water. En sien, die skool moet water kry. Die kinders en die personeel moet water kry. En Johan het gesê, maar die plaas Montrouge sal sorg vir daardie water. En dit is nou al 32 jaar. En Montrouge plaas voorsien nie meer die water nie, maar hulle hou ook in stand om te sorg dat die water in die skool uitkom. En is dit nie fantasties nie? Net daai verbintenis wat ons gehad het vir my, in my posisie as skoolbestuurder, en Johan wat die bron gehad het, naamlik die water, en ons hoor die water, en dit is besonders, en hierdie water vloei tot by die skool, waar oor die 200 kinders daagliks in die skool kan water hê. Kom ons sê, dit is waar die verbintenis begin het, en daardie verbintenis het gegroei, en ek het vir Johan leer ken as iemand wat altyd wou gee, en ek sien dit ook in sy kinders, hoe altyd bereid is om te gee. Hierdie plaas, Johan, die Lita, en die kinders, wil net
gee. Nou weet ons ook in die woord leer ons dat as ons bereid is om te gee, dan is wanneer ons ontvang. En dis die wonder van God se genade. En dis die wonder van God se krag. En dis die wonder ook wat ons vanmiddag vier. As ons dink aan 'n persoon soos Johan Gideon Du Plessis, wat sy lewe gegee het, wat alles gegee het, tot aan die einde was hy bereid om te gee. En daarom wil hy ons vanmiddag bring by hierdie psalm om te sê dat die Here is my herder. En as die Here my herder is, dan kom ek niks kort nie. Natuurlik is dit pynlik om te weet ons neem afskeid vandag. Maar kom ons sê dit vir mekaar. In my hart sal om Johan Du Plessis nog altyd lewe. In my gedagtes en my gees sal ek nog altyd weet hy is daar. Die julle as kleinkinders moet weet, oupa is nog steeds daar. Hy sal altyd daar wees. In die goeie herinneringe sal hy altyd daar wees. Al is oupa nie meer fisies hier nie, in ons harte sal oupa altyd wees. Hy sal altyd daar wees. En nou moet ons nie bang raak nie, want as 'n mens nou op hierdie stadium van jou lewe dink, dan dink jy aan spook en goeders. Maar ek het geleer in die lewe dat ons geliefdes sal altyd naby ons wees. Wanneer ons slaap of waar ons beweeg, hulle sal altyd daar wees. Oupa sal altyd daar wees. En oupa sal altyd vir julle as kleinkinders beskerm, maar ook vir julle as kinders. En daarom as die psalmdigter dit vir ons hier wys, en Dawid sy vertroue in die Here stel, om te sê dat die Here is my herder, en daarom kom ek niks kort nie, is dit dat hierdie psalm vir ons vanmiddag wil kom bemoedig. Ja, hierdie psalm wil hierdie familie, die Du Plessis familie, en die verwante familie, en die vriende wat ons almal wat vanmiddag hier saam is, en die versekering wat ons vanmiddag het, welke vriend het ons in Jesus, wat ons diepste leed verstaan, en tot wie ons kan kom, met al ons sorge, en al ons worsteling en stryd, en ons pyn en ons hartseer, want die Here sê, ek sal jou nooit alleen laat nie, ek sal jou nooit in die steek laat nie, ek sal by jou bly, want dit is wat om Johan in sy familie ingebou het, is om in 'n verhouding met God te staan in sy lewe. Daarom juis kan ons vanmiddag in ons harte daaroor juig, om te weet dat ons vier nie die dood van om Johan nie, ons vier die lewe van om Johan, want hy het kom vestig in sy familie. Hy het kom gee in sy familie se lewe. Hy het die pad gestap saam met sy vrou om hulle kinders te leer van die liefde van die Here. En dis die wonder van God se genade, dat ons daarin mag deel om te weet dat as die Here vir ons is, wie kan teen ons wees. En ons prys die Here vanmiddag vir die genade en vir die liefde en vir die omgee en vir die veiligheid, en vir die verlossing, en vir die gevoel van asof ons bekers wil oorloop. Dis eintlik dat ons lewe, dis 'n baie besonderse psalm, en dat die dood van 'n geliefde, dat die dood van 'n egmaat, dat die dood van 'n vader, dat die dood van 'n oupa, dat sy liggaam ons gaan mis, maar dat die Here by ons sal bly, en julle sal bly. Hy gaan julle nie verlaat. Die Here sal ons nooit verlaat. Trouwens, die Here sal ons nooit in die steek laat. En hy sê, ek is met julle al die dae, tot aan die volëinding van hierdie wêreld. En dit is wat ons in ons harte, want sien, ons is in
hierdie tyd wat ons wil dit nie ontken nie. Ons wil dit nie wegwens nie, al wil ons dit graag wegwens. Ons wil nie vanmiddag soos wat ons hier is, maskers dra, en dat ons voel onveilig nie, en ons is bang nie, en ons is bevrees nie, en al daardie emosies. Maar u sien dat die graf is leeg. Jesus het opgestaan. Die graf is leeg en ons mag lewe, al sterwe ons ook. So om Johan lewe. Hy is veilig by Jesus. En dis ons grootste troos as ons lees wat staan. En dis die belofte wat vasstaan. Johannes 10 vers 10. Die Here sê ek het gekom sodat julle lewe kan hê. Ja, 'n oorvloedige lewe. Ek is die goeie herder, staan in die volgende vers van Johannes 10 staan vers 11 sê ek is die goeie herder. Die goeie herder offer sy lewe op vir die skape. Dit was vir my 'n voorreg, vir my en my seun Rinaldo vir daai laaste tyd wat ons daar by Johan gesit het. En ek het Johan om Johan se hand geneem en ons het saam gebid. En ek het vir Johan gevra, wat moet ons vir die Here vra? En Johan het gesê, vra vir die Here om my seun te spaar. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat aan hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Om Johan het gevra, spaar my seun. God het sy seun gestuur na hierdie wêreld. En sy seun was bereid om te kom sterwe, sodat ek en u mag lewe. Daarom is het om te weet dat wanneer ons vanmiddag hier wegstap, dat ons hier kan wegstap met die hoop en te kan weet dat ons mag lewe, wat ook al, dat geen virus of geen vrees of niks ons sal terughou om werklik te gaan lewe nie. Maar dis die lewe wat God vir ons gee. Dis die lewe wat voor ons lê, om te weet dat sy liefde vir ons is so geweldig, dat niks ons van sy liefde sal skei. En dit is God se woord. God se woord is 'n woord van liefde. Om liefde te gee. My liefde vir my naaste, my liefde vir God, want dit is waarin ons staan, en dit is waarin ons beweeg, en dit is wat ons vanmiddag vier, is die lewe. Ons vier Christus se lewe, maar ons vier ook om Johan Gideon Du Plessis se lewe. Want om Johan lewe, al het hy gesterf. En dis die wonder. Dis die wonder van God se evangelie. En dis wat ons glo. En daarom mag ons nie in vrees lewe elke dag om te wonder, is dit nie dalk my dag nie, maar dat ons sal lewe. Want sê die psalmdigter hier verder, hy sê, en u laat, in u hande is ek veilig, want u is by my, in u hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teenstanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid, en dan hierdie woorde. U goedheid en liefde sal lewe lang by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dag. Prys die Here. Prys die Here. Lazarus was al in die graf.
Maar Jesus het vir Lazarus raak gesien. Die man in die kruis het vir Jesus gesê, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. So kom die Here by ons elkeen om ons te sê, ek is met julle al die dag tot aan die volleinde van hierdie wêreld. Professioneel en vir Johan en vir Doniel en vir Marilie. Vir julle as kinders sê, Papa wil hê dat julle lewe moet leef en vier en hierdie pragtige kinders, om met hulle te sit en nog steeds vir hulle te vertel van hom. Moenie daarmee ophou, want dit is die lewe. Die lewe is wat ons het, maar dit is die lewe wat ons vorentoe het. En dis die wonder van God se genade, as hy sê dat met goedheid en liefde sal lewe lang by julle bly en julle sal tuis wees in die huis van die Here tot aan lengte van dag. Hemelse Vader, Here, dankie dat ons om Johan se lewe mag vier. Dankie vir die mens, ja, wat hy was. Dankie vir sy wonderlike liefde. Dankie dat hy niks teruggehou het van homself, behalwe om te gee, om homself te gee, om homself te gee vir sy familie, om homself te gee, ja, vir die kerk en vir die skool. En Here, ons vier sy lewe vandag. En ons bid, Here Jesus, dat U vir ons, Here, net sal kom gee die troos, en die berusting, en die vrede, en die krag, en die geloof, om werke te besit. En Here, dat as ons vandag hier vandaan af wegstap, dat ons ook kan sê, die Here is my herder, en ek kom niks kort nie. Prys die naam vir Jesus. In Jesus se naam bid ons dit aan. Amen. Ons gee nog geleentheid aan, ons sing daar die lied, O Heer my God, en daarna sal ons dan, Arno sal Hildeblyk voorlesing doen, en dan sal Alana Halleluja ons sing.